Ek wil eerstens net baie dankie sê, gaan nou nie so staan met die kant vir die, vir die mense wat hier opgestel het, bo verwagting. Ek wil vra, vir die rest van die week, as ons hoef nou nie dag en nacht te hardloop nie, maar wat ek miskien wil vra, as ek gaan nou die versie lees in Jeremia 2, maar wat ek wil hê is na die diens, enige een van julle, so 2 ouens of 3 ouens, of as julle almal, hier is nou soke proppies, as iets wat die boodskap jou getref het, dan kom maak een van die gaatjies toe. En so gaan ons vorder, en hopelik Sondag, as Handy gaan bedien, gaan daar nie meer gaatjies wees wat uitloop nie. En dis 'n konsep wat ek maar net wil behandel, dat ons volledig alloos sal wees wat sy heerlikheid dan sal dra. Die woord, die Hebreëse woord halleluja, is halleluja. Hal is prys, ander ons maak hom groot. Le is tot die volle maat, dis amper soos hierdie vertrek, daar's nie meer ruimte vir enigiets ekstra nie, en dis eintlik wat ons wil hê, dat die volle maat van sy krag, sy heerlikheid, sy teenwoordigheid in ons sal wees, en loop is buite beheer, een van die grondwoorde is amper samesol, en ja, die Israeliete, die Jode, wil nie uit respect God se naam op die lippe neer vond, en hulle net sê ja. So dis die woord halleluja. So in dit, kom ek lees net gou op vers 13, dis Jeremia, ek het hulle gehad, kom achter, ek is sien, hoor gou hierso, dis Jeremia 2 vers 13, for my people have committed 2 evils, they have forsaken me, the fountain of living water, and hewed out systems for themselves, broken systems that cannot hold no water. So, baie dankie vir dit, en ja, ek wil afskop, miskien net so vinnig, net so hierdie fotoalbum toe gaan, dit is Helgat, wat ek in hom reg. Ek gaan net so vinnig my gesin voorstel, hulle groet julle almal, en so hoop julle kan my sien, dankie. En dit is 'n voorreg, dat ons hier is, en Helga, die gaan net so deur hulle gaan, en ek kan ongelukkig nie stil staan by die foto's nie, so ons was natuurlik in Jemen, dis uit die ou fotoalbum, toe ons gaan verken het, ek en Mimi, volgende ene, dis die kinders, hulle was 6 en 7 toe ons gegaan het, volgende ene, ek kan net so, volgende ene, en natuurlijk ek saam met my daai vroukie, net eenetjie terug, is 'n gelowige. Ok, volgende ene, toe is ons natuurlijk Jordanië toe, waar ons met vlugtelinge gewerk het, en die Syriese grens volgende ene, die dorpie Mafra volgende ene, en jy kan maar net so deur hulle gaan, maar net so dat jy dat halfuur weer kry, van die voorreg, wat jy ons absoluut gebruik. Daai is Jordanië, wat my kinders onder andere gehad het, ons het dit reg gekry om saam met Arabs, so jy kan nie net 'n foto saam met Arabs neem, jy moet tyd saam met ons spandeer. Daai ouetjie daar, as jy net kan stop, die Here vandag. Volgende ene, daai is Meloes, deur daai baba, volgende foto, het Mondor en Mirwam tot geloof gekom. Volgende ene, en uiteindelik kon ek Ibrahim en Mondor mekaar voorstel. En in die Arabiese wêreld sê nie, hoor ek ontmoet die Christen nie. Jy moet pas so strategies doen. Volgende een, daar is hulle twee saam. En hier is Jordanië self, volgende een. En daar is 'n boodskapie wat hy 11 minute oor 1 van my oggend gestuur het. Ek wil net sê, the way of God, the way of Jesus, the right way. I am the kingdom of God, I'll never forget this day. Volgende een, toe werk ons natuurlijk in die hoofdstad, dus in Jordanië volgende een, met Jemen en Somalië volgende een, jy kan maar hier hulle vlieg,
Dankie. Ons het die voorreg gehad om die evangelie te deel met mense wat nog nooit gehoor het, die volgende een. Daar is 'n Jemenie gelowige, skies, enetjie terug. Jemenie gelowige, in hierdie week, ek net gister met hom gesels, hy is in Italië, hy en sy seun en sy dogter, incredible story, dien die Here voluit volgende een. En toe het ons natuurlik in die ondergrondse kerk volgende een betrokke geraak, en uiteindelik dit wat ons dagelijks in die werk van hulle gegee, en hulle het nou baie beter gevoel as ons. Volgende een, natuurlijk, ons het gaan help in Antakya, in Turkije, ek bedien hier so in Suid-Afrika, mense wat sendingwerk wil gaan doen, en hier is natuurlijk, as jy my aftyd weer gee, dan kry my by die Arabs, en as paar foto's wat ek so deel, en natuurlijk, die Malawiërs, baie van ons moslems, hulle moet omgedop word, en so paar foto's van dit, en natuurlijk, die laaste foto's ek bedien, natuurlijk, heiliglik vir hamsters voltyds. So dit is die storie, en dan die foto's net, تستطيع كل شيء في المسيح الذي يتكونني. Ek wil net op die pointer veelwys waar so is I can do all kul shay things fi, die Arabiese die regte woord in. Okay, daar is fi el-Mesih, the Messiah, who he strengthens me. As jy Arabiese les, weet jy nog? Okay, dankie, kom ons begin. Okay, my tema, en hoe lang mag jy so doen? Okay. Laat, voormiddag hier, okay. Strap jouself vas. Hierdie is ongelukkig fondasie, ek moet dit nie, die aande gaan nie lang wees nie, maar ek wil iets deel met julle, dat ons daai gate kan toekry. So, begin met die kans, om dit dan te doen. So, in the power of God, hier is nie slegs fondasie, nou ek geniet dit, ek weet nie waarom dit staan nie, gaan nie so staan. Ek geniet dit dat as ek met moslems werk, hou daarvan om hulle 'n vraag te vra, en dan sê ek vir hulle, kom ons maak dit nou baie vinnig prakties, eers, want hulle kan in hierdie bos ingaan en daai pad afgaan en so, en dan sê ek, is dit moontlik dat ons die God van die Bybel, die drie-enige God, kan vergelyk met julle God, met 'n klein letter, ek sê nie vir 'n klein letter, Allah en die Koran, en ek is nog nooit dit geweier nie. En dan val hulle in 'n trek, weet hulle. En dan gebruik ek 3 vrae, en baie vinnig gaan ons baie diep. Die 3 vrae, gaan nou oor die vrae net gesels, agterna ek eerlik om vrae en so, en die ons wat belangstel. Die eerste vraag is, hoekom dink jy, is jy gebore? Ek kan om feit, jy weet, hoekom dink jy, is jy gebore? Wat sou jy sê, is die doel hoekom jy hier is? Ek vraag dit vir die moslim. Dis die heel eerste vraag, en ek gaan nou 'n bietjie weer duidelikheid oor dit gee, maar in elk geval. En uiteindelik, nadat ek geantwoord het, gee ek so 'n paar goeders aan, dan kan ek onmiddellik na die tweede vraag toe gaan, is nou, wie is Jesus? Want dan het ons die speelveld gelyk gemaak, as 'n ou golf speel, dan speel ons mos almal, golf is mos een van die spelle, ons is almal gelyk, nee? Uiteindelik verduidelik ek wie Jesus regtig is, sit hom in die werklike plek wat hy moet wees, en dan lei dit na die volgende vraag is, wat moet jy doen? Wat is jou aandeel? Hoe raak jy deel? Wat moet ek doen? En die volgende slide, ek gaan nou weer terugkyk, julle sal onthou daar in Lukas 10, was daar 'n sekere wetgeleerde wat Jesus probeer versoek het met die vraag, meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe? Dis 'n paradoks onmiddellik. Wat moet ek doen, erf,
weet nie of julle weet nie, ons almal weet, jy kan nie eintlik iets doen om te erf nie. As jy nie die begunstigde is nie, sorry, so in elk geval. So dit is iets van dit, so baie keer, as 'n mens hierdie 3 vrae reg beantwoord, dan wil die moslim boetie uiteindelik sê, maar okay, maar hoe raak ek deel hiervan? En dis wat lekker is. So, ons gaan weer terug na daai eerste vraag toe. Nou, ek wil vir julle vra vanmôre. Hoekom dink jy is jy gebore? Wat sou jy sê as jy doen hoe jy hier is? Kan ek gaan nou ekskuus, en ek sien ek is die prediker, maar ek is nie die prediker nie, ek is die fasiliteerder. As iemand anders wil preek, ons het gebid daarvoor. So kan ek uit die gehoor uit hoor, praat lekker hard, wie wil vir my sê, so 2 of 3 mense, hoekom is jy hier? Enige iemand. En ek bewe nou, ek net, ek is soos Paulus. Wie wil vir my sê? Om God te verheerlik. Okay. Dis waar. Om hom te dien. Dis waar. Hy wil jou gebruik. Dat hy jou gebruik. Al hierdie antwoorde wat jy nou gegee het, is verseker waar. Maar dis nie primêr. Want al die antwoorde wat jy nou gegee het, kom ek gaan net weer terug na my moslim boeties, jy weet, Islam beteken submission. To submit. En dan vra ek altyd vir my moslim boeties, so God het subordinates nodig. He needs you. Jy sê, nee. Ek sê, jy sê nou net vir my, to submit. Nou, dien. En wat was die ander goeders wat ons gesê het? Ja, al die goeders, met ander woorde, ons weet, God ons nodig. Nee. Maar as ons daai antwoord, dan plaas ons dat God ons nodig het. En ons moet uitkom by die kern van wie God is. Jy weet, en dan en uiteindelik van die moslim wêreld 2023 het ek ook in hierdie vraag vir Christene, kom ek agter, compatible. Okay. Die meeste ons sê to serve God, to obey Him, to worship Him, to glorify Him. We are created for a relationship met ander woorde, jy weet, so al die goedes, to know Him and love Him. Dis miskien nader aan, become more like Jesus. Volgende slide. Maar hier is die ding. Ons lees in die woord, nou is dit te doen met die 3 eenheid. As ek altyd doen, ek sê, kan ons die 3 enige God, Vader, Seun en Gees, vergelyk met Allah. Weet, hy is 3 in 1, en hulle het altyd 'n probleem daarmee, maar ons breek dit vinnig. Dus sê ek, Markus 12 vers 29 sê, Jesus self met sy mond, hy sê, God is 1. En hy het ek aan die moslims aandag onmiddellik. So met ander, dit is die 3 in 1 God. Kan ons hom vergelyk. Die Vader sê, ons lees in die skrif, hy het alles vir die Seun gegee. Hulle kan die skrifte daar kyk. Alles. Hy het alles vir die Seun gegee. All things, daar in Matteus 11, have been entrusted to me by the Father. Johannes 3. The Father loved the Son and has placed all things in His hand. En dan natuurlik, ek is van Haverster, sorry, Matteus 28 moet altyd iewers inglik. Vers 18, dit begin daarby, dis die platform, dis die gun, dis die Hebreëse woord, dis die launching pad. Alle krag in die hemel op die aarde is aan hom gegee. Daarom sê Jesus vir sy disippels, go, make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and teaching them everything that I've instructed you, and hold fast, I'm with you. Maar uit hierdie versies kom ons agter die Pa, die hemelse Pa, alles vir sy Seun gegee. Dis amper soos 'n boer wat uiteindelik, hy gaan sit daar op die stoep en nou begin sy laaitjie die plaas oorneem. Maar kyk nog so en dan begin hy, ons sal weet daar op 'n stadium het die Gees neergedaal en toe sê, dit is my Seun en die het 'n weldaai
So, volgende slide. Ons weer iets anders, die seun doen niks as hy nie die Vader sien of hoor nie. Kyk, daar is die versies, Johannes 5, the Son, he can do only what he sees the Father is doing. Johannes 12, I do not speak my own words, but the Father who sent me commanded me to say. Volgende ene. En dan die Heilige Gees is 'n mens, hierdie is die week wat ons absoluut 'n fokus wil opsit op die Heilige Gees. En dit is so belangrik. Ek het die voorreg gehad, dankie dat jy vir my gevra het om hier. Weet jy vir my sê, anders ek op diens sê ek ja. En dan so ruk aan toe sê, Heinrich, nou, hoor gaan jy doen een doen en ek een doen. En sê, jy doen alles. Sê, joe. Maar dit het my in 'n plek gesit om weer in te grou, dankie. Die Heilige Gees, primêr openbaar die Vader en die Seun. Daar is die skrif in Johannes 14. The Advocate, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all things and remind you all things I've said to you. En dan natuurlik Johannes 16 ook. Ons gaan weer daarna kyk. The Holy Spirit will glorify me and he will take what is mine and declare it to you. All that the Father has is mine. Okay, so hier is die ding. Hulle, die drie eenheid, se karakter, of 'n ander woord vir karakter is natuur, is wat? Is other-centered, self-giving. Die Afrikaans, ek het dit nog nooit gekyk, maar ek het gaan opsoek, is ander gesentreerd en selfopofferend, dis mooi. Nee, dis God se karakter. My en jou karakter is omgekeerde. Ons karakter is self-centered, selfish. Die Afrikaans is selfgesentreerd, selfsugtig. En hier sien ons is 'n groot probleem. En primêr, en dit is die ding, primêr, ons het nou gesê, daai goed is om God te dien, om hom te verheerlik, en dit is die uitvloeisel van hom, maar primêr, wou hulle, die drie eenheid, net hulle lewe met ons kom deel. Dis wat hulle kom doen het. Dis wat hulle kom doen het. As daai ding begin brand in jou hart, verander daar iets in jou lewe, en as ek dit met my moslim maatjie begin breek, en nou kan ons uiteindelik weer daai vraag vra, het God jou nodig? Nee, het nie nodig nie. Kan julle dit nou sien, volgende slide? Ek het sommer al die versies daar. Okay. Ons ken hierdie Mount Everest, Romeine 8, vers 28, and we know that for those who love God, all things work together for good, for those that are called according to his purpose. Dis die hele preek daai, maar ons ken daai versie, maar vers 29 wil ek fokus. For those whom he foreknew, he also predestined. Hy het hulle in 'n orde gesit, hy het hulle in 'n linie gesit, hy het hulle gelyk gemaak. To be conformed to the image of his Son, in order that Jesus, might be the firstborn among many brothers, and I would say sisters work. And those that he predestined, he called, and those that he called, he justified, and those that he justified, he glorified. Okay, so ons is besig met hierdie tema, in the power of God. En dit is fondasie vir die hele week wat voor. Ek weet nooit, ek is opgewonde om dit met julle te kom deel, so hierdie is so een val op die ander, en as jy een nie gaan kry nie, gaan jy ongelukkig uitmis, in 'n geval. Maar kom, nou wat het dit te doen met hierdie fokusweek op die Heilige Gees, sou julle sê? Dit wil ek nou begin, wat het dit te doen met hierdie fokusweek? Alles. Okay, wat maak ons anderste as diere? As 'n perd of 'n hoender of 'n kat of 'n hond, wat maak ons anderste? Moslems sê nee, dis ons brein vermoë. Sê dat. Kan ek hierdie goedjies onder net een tapie gaan. Wat maak ons anderste? Wie kan my sê?
Wat maak ons fundamenteel anders as diere? Siel, gees en liggaam. Gees. Ja. Liggaam, siel, diere het geen geeskapasiteit nie. Niks. Okay. Compatibility is die woord wat jong mense baie van like, jy weet, druk die knoppie en dan gebeur daar iets, die foon en die connect en al die goeders. So, en dan, ons is gemaak na God se beeld en gelykenis. Is dit so? Nou, nog nie die volgende, hy het hom klaar opgemaak. Ekskuus. Geheim is uit. So, ek het verlang gedink, daai ding van beeld, is, jy weet, is die lyf. Maar met nader ondersoek kom ek agter, image is gees. God het ons gemaak na sy beeld. Wat is hy beeld? Gees. Okay, daar sien ons Johannes 4 vers 24. God is gees en die wat hom aanbid moet hom in gees en in waarheid aanbid. In likeness, hier kom die karakter uit. Wat gebeur nou? En ons het nou gekyk van die drie eenheid is, hulle is nie soos ons selfsugtig nie. Hulle is other-centered, self-giving. Die Vader gee alles vir die Seun. In ons konteks, weet as 'n pa jou alles gee, dan sê jy, hoogtyd, ek gaan met die anders hierdie goeders bedryf. Die Seun sê, ek doen niks. As ek nie die Vader sien of hoor, en die Heilige Gees is amper soos die Uniegebouwe. Ek weet nie of hulle dit nog doen, dis lang was daar. Jy ry nie na verby, die ligte skyn nie in jou oë, die ligte skyn op die gebou. So die gebou kan sien, die Heilige Gees openbaar, maak sigbaar, die Heilige Gees. So, volgende, onthou julle nog daar in Genesis 2, Adam en Eva, toe God vir hulle gesê het, van al die bome in die tuin mag julle vrylik eet, maar van die boom van kennis van goed en kwaad, daarvan mag julle nie eet nie, want die dag as julle daarvan eet, wat dan? Dan sal julle sekerlik sterwe. Is dit so? Is God te leenaar? Het hulle dood neergeslaan? Het hulle dood neergeslaan? Nee. Wat het gesterwe? Gees. Hulle is in die waarheid gedisconnecteer van dis soos het gaan plaat. So die oomblik toe hulle eet, toe sterf hulle is omgekoppel. Nou, hier begin ons nou met die stereotypes en ek wil het, ons gaan nou met die, het allemaal sy sponsie gebring. Wys my jou sponsie. Okay. Laat sê, wie het nie 'n sponsie gebring? Okay, julle moet hoor sponsies bring, asseblief. Okay, ag ek vra, dit is iets persoonlik, ek gaan iets vir jou los, lang nadat jy my vergeet het, hoop ek, dat die responsie gaan onthou, want daar is 'n kragtige waarheid wat ek jou wil breek. Okay, so, julle sal onthou die movie Titanic. Kom mense was lekker happy op die boot en ons ken die storie en hy het ysberg geslaan en toe, nie onmiddellik gesink nie, maar daai ons moes transfer na life raft, nee? En ons ken die storie, daar was te min woorde en ken dit geskiedenis, maar jy moet van die sinking vessel op die life raft Jesus gaan, daar is nie opsie nie, jy either Jesus of jy sink. Okay, die volgende ene, Efesiërs 2, dankie, Elgar. So, kom ons maak die pap dik aan Efesiërs 2. These passages describe the unregenerated state of being, dead in their trespasses and sins, highlight the the complete lack of spiritual responsiveness. So, ons kan nie teenoor God reageer nie. Volgende enetjie, Efesiërs 4 en Romeine 8. Mentions that individuals are alienated, okay, from the life of God
due to the internal blindness and ignorance. Okay? Romeine 8:6-8 explains that the sinful nature, flesh, en ek kan onmiddellik hierso, ons onthou, weet nie of julle dit vandag van ons erg skeiding maak tussen siel en gees, en dis om jou sponsie hier. Okay, so as ons in die Bybel lees van flesh, môre aan bedien ek oor jou vlees, God, ek wil jou lyf, God is mal oor jou lyf. Kom môre aan, as jy dit wil mis, hy is mal oor jou lyf, net soos jy is. Net soos jy is. Maar jou siel, daai deel wat jy nie kan sien nie, dis jou karakter, dis jou ID. As jy altyd op tyd, hou jy van om ander se goeders te vat, as jy vinnig uit die blokke uit, karakter. So, Romeine, he explains that the sinful nature, the flesh, wat eintlik die soul is hostile to God and incapable of pleasing. Jou siel kan God nie tevrede stel. Dit is onmoontlik. Volgende een. 1 Korintiërs 2 states that without the Spirit, individuals cannot understand or even accept spiritual things. Genesis 3, julle sal onthou, die skrif sê, elke aand in die aandwindjie het God die dag in jou gewandel. Ons weet nie waar die tydperk is nie, ek raai nie, maar kan ek gaan dit bietjie dramatiseer. Weet, hier is God weer. Adam, hoe was jou dag vandag? God. Dat is lekker. Vertel my, wat die vandag, hy sê, God, jy sal nie goed doen. Ek het hier afgestap en jy dit nou verduidelik en so, en die volgende, toe stap ek hier om 'n boom en hier en lang en die. Wow. Ek het nog nooit in my lewe so dier gesien, hy speel lang bene, blyf hier aan lang nek en hy sê, ek kom toe af, is die horings nie, en ek dog toe, ek gaan doen kameelpad, ek sê, allang dis een fantastische naam, kruid. Een van jou dag, in my dag, allang was daar bezig met kameelperde en so aan, ek het hier afgegaan daar, die groene gedeelte, en daar onder by die stroop, as jy opgaan, is daar so gedeelte wat lekker oggendson kry, en toe ek opgaan, toe is hy die plaat groen, met soke rooi polle, en ek dacht, wat is dit? En ek stap toe nader, en ek kyk toe so, en ek pluk toe een, en ek sit hom in my mond, en daar is 'n suursoet ontploffing, en sit ek hier so af. Okay, by juist. Daar is 'n soet suur ontploffing, en ek besluit, ek gaan dit arbeid doen. Dit is een fantastische naam. Is julle my storie? Kom julle agter, dat Adam en Eva, hulle is glad nie agterdogtig teenoor God nie, hulle het nie, gaan hy anders reageer môre, iets, het ek te min diere name gegee, of, daar was net die spontaniteit, daar was lewe, likeness, daar was image, dit was dan, in die begin al. Maar nou lees ons hier so in Genesis 3, dan kan ek nie sien nie, describes the immediate consequences of the fall as the separation, Adam and Eve. Ewe skielik toe hulle van hy vrug eet, hier het ek altyd die moslims, hulle sê is appels, maar nie van vroet. Van is die Arabiese woord. Die omdat toe die eet, toe is hulle op 'n ander plek, onmiddellik. Hy is goed, ons is klein. Ons is die moeilikheid. En wat doen hulle? Hulle wil wegkry. Ons ken daai storie en so. God weet, Adam, Eva, waar is julle? So, dis 'n ander preek. Okay. So, ons kan nie eers in God se teenwoordigheid staan. So kan julle agterkom hierdie spanning. Het julle dit gevoel, ek het dit gevoel, van ons mis uit, sonder hierdie geeskapasiteit, sonder, ons is absoluut magteloos, so in the power of God, in die krag van God. Wie wil julle graag weet hoe werk dit? Okay, julle dit beter verstaan. Dis hoekom ek so
Dis hoe jy spasie moet hê. Okay, so, volgende versie. Dit is nie 'n vers nie. Ek het, ek wil 'n guns vra, mag ek huiswerk gee? 1 Korintiërs 1, die hele hoofstuk, en dan 1 Korintiërs 2, die eerste 5 verse. Wil ek julle met self gaan lees. Ek gaan net 'n paar goeders highlight. Maar ek het nou 'n klomp goeders gesê en miskien het ek goed gesê wat ek wonder. Maar wat ek sê kom uit hierdie stuk uit. So moenie my glo nie. Gaan weer ter skrif toe. En gaan kyk dit wat ek vandag sê of dit dan so is. Maar dis jou werk. Weet die ouens wat gaan toets het elke keer nie te baie nie. Daai ons. Okay. So asseblief, weet in die begin was daar nie hoofstukke nie. Dit is een brief. Ons het nou agterna met ons hoofstuk. So 1 Korintiërs 1 en 1 Korintiërs 2 tot vers 5. Ek wil eintlik by vers 30 uitkom. Ek gaan 'n bietjie fokus op hom. En dan vers 5 van hoofstuk 2. So ek gaan net vinnig lees 'n paar goeders in daar. Mense kan die hele ding lees want hy so ryk hierso. Paul called to be by the will of God to be an apostle of Jesus Christ and our brother Sosthenes to the church of God. Ek wil net hier stop, to the church of God. Ek weet nie, dat is important, maar hier is ook deel van God se kerk, the church of God, en hier is het corporate. Praat met ons almal. Okay. To those sanctified in Christ Jesus. Hier sit weer persoonlik. Ons is komparatief hier staan, maar hier sit nou, want jy is in Christus. Ons gaan nou daai beeld mooi called to be saints together. Dan ons is weer komparatief. Ons kom almal saam. With all those in every place call upon the name. Ek het vanoggend ook my hand oplig toe ek val. Call upon the name of the Lord. Baie Christene aanvaar die Savior, maar baie min Christene aanvaar the Lordship. Call upon the name of the Lord Jesus Christ, both their Lords and our Lord. So hierdie skrif hierso verwys na ons. Hier praat Paulus van toekomstig, so hier is ons ingesluit, koöperatief. En dan vers 3, grace to you. Sê die vloed, dit hou net nie op nie, dis soos hy see, die golwe kom nie. Grace to you and peace from God the Father and our Lord Jesus Christ. Die Heilige Gees openbaar die Vader en die Seun. Ek gaan na die volgende en ek gaan julle dis huiswerk, lees die hele stuk. Ek wil miskien net vers 7, vers 7 is daarso. Ek sê, so that you are not lacking in any spiritual gift. Raak so in die ou langs jou. Sê vir hom, not lacking in any spiritual gift. Okay. As you wait for the revealing of the Lord Jesus Christ. Vers 8. Who, and these are who God the Father will sustain you to the end. Sê weer die ou langs jou, guiltless. Guiltless. In the day of the Lord Jesus Christ. Vers 9 vermeld weer Lord. Volgende in vers 10. Al wat ek net hier wil uitlig is, ons is geunite, but you being united in the same mind and the same judgment. Nou ongelukkig ek en jy, as ons daai woord judgment hoor, dan wat se judgment gaan dit hier oor? En dink die volgende ene, ja. Romeine 5, weer eens al, hoofstuk 1 begin eintlik in hoofstuk 4, praat dit van Abraham, van die vader van geloof, en as jy onthou as jy dit lees so, en dan sê het, his faith is counted not only for him, but also for us who believe in him, nee? En dan begin hy so, en dan sê hy, Christ who was crucified for you, and raised, ek dink is vers 24,
and raised for your sanctification. En dan kom hy in vers 1 van hoofstuk 5. Therefore, since you have been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Die volgende ene, dis huiswerk. Die volgende ene, 18. Vers 18 moet ek net gou vir julle wys. Asseblief gaan lees hierdie stuk so 3 keer deur. Ek vra mooi dat julle dit kan sien. So hierso vers 18. For the word of the cross is folly for those who are perishing, but for us who are being saved, it is the power of God. Dis 'n sleutel hier. Dis 'n sleutel. Dan daar's 'n proses aanhoudend. Ons gaan nou kyk. Die volgende ene, vers 27, but God chose the foolishness of this world to shame the wise. En nou, dan breek dit maar net oor alles, jy weet, al die wat God wil maar net wys dat daar nie wysheid is nie. Dit gaan absoluut oor geloof. Vers 30 het hy opgemaak, great. Okay. And because of him, who's him? God the Father. You, sit jou hand hier op jou bors. You are in Christ, Jesus, who became to us wisdom from the Father. Want ons het nou net daai vorige vers, as jy die huiswerk lees, gaan jy die konteks weer meer, ek sê net nie die wisdom en het fiets hoef by jou, as jy kan by die vorige versies nog nie agterkom, as niks anders in die wêreld nie. Man, hierdie AI en al die goeders, net in wysheid, van wysheid, wisdom from the Father, righteousness from the Father, regstanding, right standing, die Griekse woord is dikaiosynei, is dit reg? Okay, die grondwoord daar is dikai, wat is dit? Maar dit is net, ons moet maar baie keer goedjies ophou en voorgee en maskertjies opsit en wat ook al, maar as iets dikai, dan begin dit ontspan. Dan is naderhand geen ding wat dit, en dit is eintlik, nou ons het nou nog gepraat van die drie-eenheid, die Vader gee alles vir die Seun. Die Seun doen niks as hy nie die Vader en die Heilige Gees. Hulle, dus laat my dink aan die, ek en my vrou, jare terug, ons so huweliksding voor, iemand het gesê, hulle moet om bywoon, so, hulle sê maar op het probleem in ons huwelik. En, maar op 'n stadium, toe sit nou hierdie beeld van die man en die vrou, is pas getrouwd, en echt, hulle is so lief vir mekaar, is hulle nog lief vir mekaar, man en vrou? Okay. En, nou kom die man en die vrou hier by 'n tuinhekkie, en die man sê vir die vrou, my vrou stap hier eers, en sy sê vir my man, jy soos Abraham hier, stap jy eers. My vrou is, weet nou, nader is al 5 minute hier, iemand gaan weer die hekkie nie. Ok, so, nou, vir iets van dit. So, righteousness, dikaiosynei. En dan sanctification, heiligmaking, met ander woorde, daai skoonmaak, ons is, as hy in jou vat, skoon, redemption, dis die verlossing, ook van die Vader, die volgende ene, dis huiswerk, en dan vers 5, die laaste ene, ok, daar is hy, dan vers 5, kom van vers 4 af, as demonstration of the Spirit, and of the power, nou kom ons kyk na vers 5, want dit is die tema van vanoggend se boodskap, in the power of God, that your faith might not rest in the wisdom of men, but in the power of God. Okay, so, tydens hierdie Pinkster denk ons die uitstorting van die Heilige Gees, maar soos ek gesê het, ek wil net graag 'n fondasie lê en ek hoop jou spons is na my. En ek wil iets begin sê, maar waar is jy? Waar is jy daar? Waar is jy daar? Is daar 'n ruimte waarmee daar nie ingemeng kan word nie? Besef jy dit, glo jy dit, leef jy dit, is dit jou default? Is daar 'n ruimte wat nie meer ingemeng kan word nie?
En dis wat ek vanmôre wil breek, die volgende vers. Onthou jy het gesê, al wat hulle wil doen, hulle wil net hulle lewe met ons deel. 2 Petrus 1. His divine power has granted to us all things that pertain to life and godliness through the knowledge of Him. He called us to His own glory and excellence, by which He has also granted us His precious and very great promises, so that through them you might become partakers of the divine nature, having escaped from the corruption of this world. So, in hierdie vers is die klem, the emphasis is on God the Father as the source, as die bron of divine power, promise and calling. But all of this is mediated through Jesus Christ. Wat is die mooi Afrikaanse woord vir mediate? Bemiddel. Ekskuus, ek het hom gesoek. Die een wat hy is die middelaar, bemiddelaar. Maar die een wat dit bemiddel is Jesus. En dan die aksie, die transformerende werk, wie is dit? Die Heilige Gees. Okay. God the Father is the one who acts. He provides power, He makes the promise, He calls people. Onthou het ons nou gesê, He predestined, and those that He predestined, He called. And those that He called, He justified. And those that He justified, He glorified. So Jesus, it is through Him that believers come to know God, receive the promises, and are called into fellowship. Maar hier is die Gees, the Spirit. Since through Him we can participate in the divine nature, which points to the transformation by the Holy Spirit. So, hierdie versies, dit reflekteer die Engels is die ek kan dit eers lekker uitspreek nie. Dis die Trinitarian dynamic. The Father initiates, the Son mediates, and the Spirit applies. Okay, so, daar is jou sponsie, kry jou sponsie. Nou, ek wil julle voorstel aan my sponsie, hier is hy. En, hou hom so. En ek wil julle toch vraag, het sien, hy het so gesiggie op, hoe lyk die gesiggie? Sê. Okay, en dit kan jy, en hier is het toe, hierdie sponsie is altyd in my kar, hier in my speelkie is so, boon die speelkie, maar hy is altyd omgedraai, die smiley kyk na my, so wie ook al my kar, soms sê die sponsie, sê wat is daai, dan sê ek, so bly jy vrou. In elk geval, so hier is 'n bedieningstool, sommer vir jou, en hierdie ding kan jy, hy plaai jou nie, hy kan oral so saam met jou gaan, ja, vir wie kan ek my sponsie vandag? Okay, so, hier is die sponsie. Maar julle sal my saamstem, dat as ons, ekskuus, ek gaan net hier op weer neersit, ek hou baie van hom, as ons 'n sponsie vat, en ons vat 'n aansteker, en jy die vangetjie sien, as ek die twee by mekaar bring, in aksie, wat gebeur? Oeps. En hoe langer ek kom hou, hoe groter die skade, as ek hom te lang hou, weg. Hy wil die seën het, en die lewe. Hy wil die lewe. En, onthou julle, ek het ons gesê, liggaam, siel en gees. So wie kan vir my sê, wat stel die sponsie voor? Nee, nie jou liggaam nie. Gees, yes. Dis jou gees in hierdie voorbeeld. En julle gaan nou sien hoekom dit so kragtig is. Met ander woorde, ek gaan dit nou hier doen. Sorry, ek moes rook. Okay, so julle kan sien wat die effek op hierdie sponsie. Maar die oomblik, as ek nou hierdie sponsie, die Heilige Gees, wat doen die Heilige Gees? Uiteindelik as die Heilige Gees, daai goeders, onthou het ook die tension so opstel van hoe separated en hoe eenheid het ons is, dan dink ek,
dan kom praat die Heilige Gees met jou. Dan vat die Heilige Gees jou so, en druk jou vas. En dan kom doen hy iets interessant. Jy sit in die waar. Jy gaan nou die sponsie sien. En die Heilige Gees hou jou daar. Ek vra 'n vraag, as ek nou by die vlam kom, wat kan gebeur met die sponsie? Niks. Niks. Sal hom, doet jy bly maar daar hoor. So daar's 'n ander natuur, daar's 'n ruimte waar nie meer ingemeng kan word nie. En dis die 3 dele, so en dis wat ek eintlik wil vir julle wys. Ek wil julle moet 'n geleentheid hê om julle sponsie, nou hierdie groen gedeelte, as jy gele, dis great, geel werk lekker, maar dan staan die koutjie uit. Ek wil hê julle moet self vandag, hier is messe hier voor, of jy kan dit vanaand, maar hoor kom jy met jou sponsie, en ek wil hê jy moet hom afsny. Siel, Gees. Julle ken die lyf. Julle kan mekaar kyk as jy die lyf wil sien, maar hierdie sien julle nie gewoonlik nie, maar dis hidden. So, dis die belangrike ding, dis die waarheid, dat daar's 'n ruimte, die grootste gebrek in die kerk van vandag is assurance of salvation. En waaroor gaan dit? Ek moet nou eens kyk. Julle sal onthou daar in Efesiërs die volgende, hy is volgende en lees. Ekskuus, ek kan daar kyk. Volgende. Sorry. Ha! As ek oorals dat waar bedien het, dan as ek nie die skrif nie, dan het ek nie bedien. Efesiërs 1 vers 13 en 14. Dan sê dit daar. In him, you also. Dan is daar 3 goeders. When you hear the word of truth. Dis die eerste ding. Saaitjie en water nodig. En dan die tweede ding is the gospel of your salvation. Dis loaded sinnetjie, met ander woorde, dit is die evangelie. En julle ouens wat halwesters materiaal doen, die evangelie, die goeie nuus het 7 elemente. Al 7 moet deeglik behandel word. Maar dan word so 'n gospel gepreach wat so, hy staan net op een been of wat ek al, daar's 'n volledige evangelie. 7 elemente, daai 7 elemente, almal van dit moet bespreek word. Okay, so the gospel, die goeie nuus van jou verlossing. The gospel of your salvation. En dan, dis die tweede ding, met ander woorde, water, en dan 'n saaitjie het water nodig. Sonhitte, nie son nodig, maar hitte. Ek weet ons agterna tyd foto's en maar aanvanklik om op te staan te hitte nodig. En dan die derde ding is, and believe in him. Dis die him. As die derde ding. Dan gebeur daar 'n fantastiese ding. Dan kom die Heilige Gees jou in 'n oomblik, in 'n oogwink, en hy verseël jou. Vir ewig. Vir ewig. Daar sien dan, hoorie, kan is redding, is dit vir ewig? As jy hierdie ding reg verstaan, jy daai pad deurgeloop en die Heilige Gees kom vat jou, en hy plaas jou in Christus in. Gaan vir my na die volgende versie toe. Nou kan ons uiteindelik, Johannes 14, vers 20, in that day, wat 'n dag, dis daai oomblik, in that day, you will know, Jesus praat, hy sê vir sy disciples, in that day, you will know that I, Jesus, I'm in the Father. En dan sê hy 'n pragtige ander ding, hy sê, and you are in me, and I in you. Nou hier sien dan, onthou jy die sponsie hierso. Hierdie Gees, die water hier, stel die Gees voor. Hierdie Gees draai Jesus in die sponsie in. Sien julle die versie? And you are in me, and I in you. Okay, so kan daar in die ruimte ingemeng word? Ooit. Wie onderhou dit? Ek wil weer net teruggaan na 1 Korintiërs 1 vers 30. Die een wat jou gered hou, is God.
self, deur sy gees. Hy hou jou, die gees, dis wat ek op vir julle kom wys, dis die gees hou jou gered. Ons gaan later praat oor die ander goeders, maar dis stap 1. Dis die platform van waar af jy begin beweeg. Dis wanneer ek uiteindelik met 'n moslim sê, jy het nooit geweet nie. Ja, dan wil hy weet, maar dan begin ons hierdie goeders breek. So, ek hardloop uit tyd, ek sien, ek is heeltemal, ek kan nie preek by die tyd hou nie. Okay, ek wil huiswerk, volgende ene. Ek gaan ongelukkig nie in detail gaan nie. Ek sal hierdie goeders 'n screenshot vat en ek gaan dit vir Heinrich stuur, dan kan julle dit agterna kyk. Romeine 8, vers 5 tot 8, praat van een groep mense. Romeine 8, 9 tot 11 praat van nog 'n groep mense. En dan Romeine 8, vers 13 tot 15, praat van nog 'n groep mense. Baie interessant. Baie interessant. Ongelukkig het jy hierso die Griekse woord nodig om te verstaan. So, die volgende ene, ek gaan dit vir julle stuur. Okay, so in vers 14 sien ons daar, for all who are led by the spirits are the sons and daughters of God. Nou, daai Griekse woord is die woord huios. Het julle dit al gehoor? Volgende slide. So, ek het 'n bietjie studie gaan doen. Okay, so. Daar is die Griekse woorde. So babietjie, infant, is brephos, of unborn. Child is peidon, is a little child, a young child. En dan is daar 'n immature son, is 'n nipos. En dan sien ons 'n mature son, of 'n heir is 'n huios. Dis die Griekse woord, often implying legal ownership. Daar is 2 woorde vir volwasse. Telios, ek dink die meer algemene wat gebruik word met die vir die manne wat Grieks en Hebreeus is telios, maar dit is die een dui identiteit aan, en die ander een die staat. Gaan goed terug vir my na die vorige een as ek kan vra. Kan julle sien wat die een word hier gebruik? Huios. Okay. So, hy skiep weer oor ons wil by Efesiërs, Galasiërs 2 wees, ek ken Galasiërs 2. Ek wil net graag Efesiërs, wat sê Galasiërs 2:20? Wie kan my sê? Wat sê Galasiërs 2:20? Ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Nadat dit wat ek hier bedien het, gaan lees weer die hele Romeine 8. Wie kan my skei van die liefde van Christus? Is daar iets? Dan noem hy daai elemente. Jy kan daai elemente gaan bestudeer. Dit beskryf elke moontlike ding wat jy kan uitdink. Niks kan jou skei nie. Dis die platform, dis van waar ons begin beweeg. Dis die goeie nuus wat jy begin deel. En ons môre aand en oormôre gaan ek begin dien. As jy opdaag en jy weet wie hy is en jy begin hom deel, dan gebeur daar goeders. Nie per toeval nie. Jy moet teenwoordig wees. Efesiërs 2, die eerste 3 verse praat net van hoe dood ons is. Maar vers 4 sê, but, ek het dit nie daarop nie. God being rich in mercy because of the great love which he loved us. Past tense. God het ons lief. Die oomblik toe jy regkom, even when we were dead in our trespasses, made us alive together with Christ. By grace you were saved. En dan vers 6, dis eintlik die vers ek bedoel, and raised us up with him, and seated us in heavenly places in Christ. So, dis die oomblik, met ander woorde, Johannes 3, vers 16, ken ons almal, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun het gegee, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar ewige lewe kan hê. So daar, met ander woorde, dis hierdie geloof, is hierdie spark.
Die oomblik as die Heilige Gees, en dis alles die werk van die Here, as hy daai werk doen, vat hy jou en kom plaas jou in. En nou kan Satan met al sy planne en al sy demone jou lewe nie aanraak nie. Die Griekse woord vir bekering, repent is metanoia. So wat sy opmaak, dan staan daar onder meta. Jy het dit al gesien? Jy weet is 'n Griekse woord? Meta. Wat beteken dit? Is dit 'n nice logo? Nee, dit beteken with. As ek in WhatsApp ingaan of in Instagram, my meisiekinders gebruik al die snaaks goeders, wat, dan sê ek nou met all my likes, I'm with all my friends. Dis die woord meta. Repentance, metanoia. Met ander woorde, intensie. Met ander woorde, hoe geskei is ek van God? Maar dit bring jou ook met God, en dan noia is knowing. So elke keer, repentance is ek onthou waar ek is. En dan begin ek uit dit uitlewe. Met die slegte nuus per kanker. Met my kinders wat nie die Here wil dien nie. Met die werk gaan my afdank. Met, julle sal weet, life happens. En dan is 'n goeie nuus. Ja, as 'n kind op pad en wat ook al. So, met alles. Okay. So daar is 'n ruimte waar daar nie ingemeng kan word nie. Die Vader het dit geïnisieer, Jesus voer dit uit, en die Gees hou dit in stand. Okay. So ek wil vra asseblief dat elkeen self sy siel en sy gees sponsie skei. Ek wil jy dit self doen. Jy kan dit na die diens kom doen, eers messe, weer self raaksny, julle is baie skerp. Maar kom doen dit asseblief, sodat jy kan verstaan dat die twee geskei gaan word. Ek gaan verder oor dit die môre soos wat ons gaan. Ek maak klaar. Ek sien ons kyk na ander tyd. So as 'n profetiese aksie. Volgende en laaste een. Ek het dit klaar. Ekskuus. Was ons by Hebreërs 12? Ag 4:12. Ek was daar. So dit rightly divine. Nie net met ons duidelike skeiding maak tussen die Ou Testament en die Nuwe Testament nie. Want ons vermeng. Groot probleem. En die Nuwe Testament toevallig begin nie by Matteus 1 nie. Waar begin hy? Waar begin hy? Dan hy begin eintlik in Galasiërs 1. Miskien sê ek iets wat julle nog nie gehoor het nie. Die Nuwe Testament begin eintlik in Galasiërs 1, maar dit gaan oor 'n Nuwe Testament. Die testamentmaker, dan tree en werk, en Paulus sê daar in Galasiërs 1, hy het my geskei van my moederskoot. En toe openbaar hy Christus in my. Kyk, daar begin die Nuwe Testament. Ek weet, ekskuus, as jy die Bybel, ek wil iets met jou deel, dat jy kan verstaan, wat dit is. Met ander woorde, ons moet nie net die Ou en die Nuwe Testament skei nie, ons moet dit, daar's plek daarvoor, verseker ons, het die skade nie nodig, maar die hand, as my hand sien, maar hier sê, rightly divide soul and spirit. Okay, en dan ek gaan ook vir Heinrich ietsie stuur oor thoughts and intentions, wat jy kan gaan lees, dan moet jy agterkom, ons het regtig die Gees nodig, want ons het nie die vermoë om dit te doen nie, ons het die Gees nodig. Oor wat is die verskil tussen thoughts and intentions? Dit is ongelukkig te lang. Ek gaan hierdie ook net vinnig geskiep, ek gaan dit net in 'n WhatsApp gee, uit die skrif uit, daar's 3, ek noem dit die eenvoud verlossing, of die 3-in-1 verlossing, past, present en future. Ek gaan vir tyd gaan ek dit nie, ek gaan net sê, so die oomblik, ek gaan dit maar net so demonstreer, ek gaan die skrif iets vir julle gee, die oomblik as jy daai besluit geneem het, dan is jy gered, past tense. Romeine, ek
gaan dit vir julle gee. Met ander woorde, jy is gered. En dan, ons is besig om gered te word. Hierdie. Want hy, as die dag as jy gered word, is hy nog so ongered, soos nog alles. Ek bedien môre antwoord oor dit. Ons het 'n groot probleem, maar hoe werk dit nou? Hierdie ou is die probleem, nie daai ou nie, hierdie ou. Maak duidelike onderskeid. Hier is hy gered, nie gered nie. En nou uiteindelik begin ek al hoe meer my sielslewe in lyn kry. En as iemand anders dit, hierdie gees wat met my praat, met my bedien. So, die gees is gered, die siel is besig om gered te word, en dan sal 'n derde deel wat uiteindelik ook gered gaan word. Watter deel is dit? Die liggaam. As ons upgrade kry. Julle kan ons sien, brilletjies en pilletjies en al die tipe goeders. So ek gaan dit ook stuur, net om tyd te spaar. Skip. Okay. Het dit julle gehelp vanoggend? Verstaan julle iets beter? Nou die groot vraag is, sal jy iemand kan help? Beter verstaan? Met net responsie. Ek het ook, as jy nou my WhatsApp oopmaak, en ek sit nie die woord in my WhatsApp sponsie, dan kom al my disipeltjies op. So ek stuur dit op. En ek gaan bedien, ons het nie 'n ander keuse as om te getuig van die lewe in ons nie. Uiteindelik kan jy vir daai ou wys, maar hier's iets wat met jou gebeur. Okay, so ek vra ook, hier's 'n koutjie pen, gaan hom uithaal, maar jy kan dit by die huis op doen. So kom môre terug met jou sponsie wat so lyk. Die een kant so as Eddie, en die ander kant the true you. Want jy weet waar jy is, metanoia, knowing. Ja. Daar is toe nou regtig 'n ruimte waaraan nie meer ingemeng kan word nie. Amen. Kan ek vir ons net afsluit met gebed? Sjoe, 1 hour, 7 minute. Aba Vader, Koning Jesus, Here ons wie groot maak, ons eer U en ons loof U. Dankie vir hierdie oomblik. Here, dit is my so lekker om hier te wees, om terug te kom en deel te wees van dit wat U besig is om te doen hierso. En ook vanmôre, hierdie beeld wat U gebreek het in die harte, hierdie autoriteit wat U vasgemaak het, miskien is dit vas, maar miskien is daar net 'n definisie, iets niets. Here, my gebed is dat U vanmôre dit wat gebreek is in die krag van God. U is die een wat ons daar hou, Here. Kan Here, ek bid dat elkeen van ons waaragtig sal skeiding maak tussen siel en gees. Dankie vir dit wat U kom doen. Dankie vir U voltooide werk. Here, en ek wil nie oorslaan nie. Daar's miskien vanmôre iemand hier, Here, wat nog nie op van sy sinkende bootjie afgeklim het op die reddingsbootjie wat U stuur. Ek weet nie wie dit is nie. Ek wil vertrou in U Gees, soos ek my bedien, ook met daai persoon gesels, met hom praat. Here, wat hom vasdruk na daai moment en hom onderdompel. Ag, ons eer U en ons loof U en ons sê vir U dankie. Dankie vir U lewe, dankie vir hierdie dag. Ons bid in Jesus naam. Amen. As daar dan mense is wat nog nie op van die Titanic afgeklim het op die reddingsbootjie nie. Ek wil hê Heinrich en sy span, hier is ouens wat julle kan lei en daar's miskien 'n plek na vir dit. Sê Jesus, ek is nie meer bang nie. Ek kom sê dis ek. dat hulle julle bedien en lei met dit. En dan begin jy 'n pad stap. It's not going to be easy, maar het is die moeite werd. Amen.